familie en vrienden, niet zeker maak, ons is allemaal hier, dat is nog de 5 minuten oor, maar het lijkt voor mij allemaal is hier wat teenwoordig moet wees. Eerstens gaan ons begin met die aansteek van oor, met de symbolische betekenis. Die aansteek van die lampie is een symbool van die licht wat Annika se leven weerspieël het. Ons doof niet die lampie aan die einde van die dienst uit nie, maar laat die lampie brand als een teken dat haar leven eindelijk nog steeds voortgaan en dat haar herinneringen voor altijd in ons harte voortleef. Na die aansteek van hier die lampie gaan ons kyk na een video voordat ons amptelik gaan begin. Dames en heren, Annika de Beer met die mooiste skulpadloop storiekie. Yeah! Leuk! Daar ligt de skulpad in die pad, dat haal hem op. Ek maak my nat, ek sit dan neer, rijd in de zwer en vat my pad. Nog een weer, ek schiet dan my dal deur. Ek vat dan na die dokter, Ek gaan voor allemaal wijs. Ek gaan voor allemaal wijs hoe lekker hy eet. How rare and beautiful.
Take one, act one. Annika, Arabie, Fran, and action. It truly is. Woohoo! Cut, cut, cut. Cut. Act one. Act one, take two, Annika, Arabiersprong. Take one, act and one, action. Annika, Arabiersprong, and action. Cut, cut, woohoo! Cut, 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 and the flick. Act one, act one, take two, Annika, Arabiersprong. Annika, and action. Wat gaan ze doen? Babbel. Cut! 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 Je bent op je voeten. Wat is er wrong now? Wat zoekt die hond en die fliek? Act 1, scene 1, Annika, 9 years old. Wat gaan ze doen? Babbel. En action! Familie en vrienden, Andries en Rika, oom Kobus, tannie Rita, familie, vrienden, kennissen, maats en personeel van Hoërskool Montana, medevlieëniers, personeel van die Professional Flight Center Vliegskool, allemaal wat vandaag op een besonderse manier betrokken is bij dit wat hier gebeurt. En by hierdie herinneringsdiens aan Annika, mag julle elkeen vandag meer krag ontvang as wat julle in die afgelope paar dae ontvang het van en deur die Heilige Gees, sodat julle getroos kan word, want is net God wat kan troos. Baie dankie vir elkeen van julle wat op 'n besonderse manier betrokke was by Annika se lewe. Dankie dat julle vandag ook in moeilike en uitdagende omstandighede hier is, of waar julle ook al luister na hierdie uitsending, om 'n laaste eer aan Annika te betoon en van haar afskeid te neem van haar aardse lewe. Ons lees op die boekmerkie wat ons ontvang het, die pragtige gedig van Soemarie Koen. Jou mooi rooi hare wat fladder in die winterson, jou sproete, wat elke persoon laat glimlach, jou vriendelijkheid, so mooi soos 'n lenteblom, jou lach, hoor ek oor en oor, Annika de Beer, my hart is seer, jy vlieg nou hoog, hoor as die somerson. In die week het ons ook talle berigte gelees in die nuus media, en ons het gehoor hoe dat Annika beskryf is as 'n hardwerkende meisie met 'n sonnige geaardheid. Ons het gelees dat haar geaardheid het werklik gepas by haar rooi hare en haar sproetgesiggie. Sy was haar ouers se punt van hulle hart, 'n ligstraal in die familie en die vriendekring, ook 'n ligstraal by ons in die gemeente en in die finale jaar katekisasieklas. Maar ver, ver bo alles, het 'n mens altyd as jy met Annika te doen gehad het, gesien dat sy liefde uitstraal. Liefde was in haar hart, liefde wou sy graag gee. In die boek Job in die Bybel lees ons in Job 1 vers 21 sê hy, sonder iets het ek in die wêreld gekom en sonder iets het ek gaan ek daar uit. Die Here het gegee en die Here het geneem. Prys die naam van die Here. En dit sê Job nadat hy alles in sy lewe verloor het, ook sy kinders, al sy besittings. Maar Job sê dit nie omdat hy God die skepper wil maak van die goed en die kwaad nie, want dit sal nie werk nie. Dit maak die sin nie. Job sê dit omdat hy daarmee wil erken, in die goed en die kwaad van die gebroke lewe, daar is God teenwoordig. Ongeag van wat gebeur, die goed en die kwaad, binne daardie omstandighede, daar sien ons vir God.
Vandaag. 17 jaar geleden heeft God inderdaad gegee. En voor 17 jaar heeft hij gegee. En dinsdag 30 juni 2020 heeft God inderdaad geneem. Hij die lewe gegee aan een sonskyn kind en toe die gebroken lewe vir haar anders uitgewerkt het as wat zij zelf beplan het en as wat ons en julle as ouers vir haar beplan het, uitgewerkt het nie, was God daar om haar te omhaal, om haar te neem na waar hij vir haar ook een plek voorbereid het. Familie en vrienden, maar misschien moet ons vir 'n slag vanoggend eerlijk wees met mekaar. Ons het vir mekaar probeer antwoorde gee hierdie week. Ons het vir Andries en Rika probeer troos. En ja, goed. Maar ek is in my hart oortuig dat woorde soos God weet wat vir ons goed is. God beproef ons om beter mense van ons te maak. Voor die wat God lief het, laat God alle dinge ten beste uitwerk. Of zelfs die bekende woorde, God pluk die mooiste blom voor sy tuin in die hemel. Gee nie vir ons die antwoorde op ons vraag nie. Dit maak dalk juist die emosie in ons hart wakker. Toch moet ons vandag allemaal herken en bely soos Job. God is hier teenwoordig. God was ook dinsdag teenwoordig. Elkeen van ons moet in hierdie gebroken lewe nou aangaan in die teenwoordigheid van daar diezelfde God. Al sê ons vanochtend soos die psalmdigter, ons kyk op naar die berge, waar vandaar sal daar vir ons hulp kom? Antwoord die Here vanmorgen vir ons. Julle hulp kom van my, wat hemel en aarde gemaakt het. Geliefdes, die Here groet u ook vanochtend, en hy skenk aan julle sy genade en sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees is by ons. Amen. Ek wil volgend vir ons saam lees uit die woord van die Here uit die brief van apostel Paulus aan die gemeente in Korinthe. 1 Korintiërs hoofstuk 13. Nadat Paulus 'n klompie goed gesê het oor die gawes wat God vir mense gee, kom hy en hy sê, maar daar is een gawe, daar is een saak in die lewe wat God gee, wat alles verre weg oortref. Hy sê in vers hoofstuk 13, nou wys ek julle wat nog die allerbeste is. Al praat ek die tale van mense en engele, maar ek het geen liefde nie, het ek een stuk klinkende metaal en een galmende simbaal geword. Al het ek die gawe van profesie en ken ek al die geheimenisse en besit ek al die kennis, en al het ek al die geloof om berge te versit, maar ek het geen liefde nie, dan is ek niks. Al deel ek wat ek het aan ander uit, en al gee ek my liggaam prys om my daarop te kan beroem, maar ek het geen liefde nie, baat dit my niks. Die liefde is geduldig, die liefde is vriendelijk, dit is nie afgunstig nie, dit is nie grootpraterig nie, dit is nie verwaand nie. Dit handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, is nie lig geraak nie, hou nie boek van die kwaad nie. Dit verbly hom nie oor die onreg nie, maar verheug hom oor die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Die liefde vergaan nooit nie, maar die gawe om profesie sal verdwyn. Die gawe om ongewone tale en klanke te gebruik sal ophou. En die van kennis sal uitgedien raak. Want ons ken maar gedeeltelik en ons profeteer maar gedeeltelik. Maar van wanneer die volledige kom sal wat gedeeltelik is uitgedien wees. Toe ek 'n kind was, het ek gepraat soos 'n kind. Ek het gedink soos 'n kind, ek het geredeneer soos 'n kind. Nou dat ek 'n man is, is ek klaar met die dinge van 'n kind. Nou kyk ons nog in 'n dowwe spieël en sien 'n raaiselagtige beeld. Maar eendag sal ons alles sien soos dit werklik is.
Nou ken ek nog gedeeltelik, maar eendag sal ek ten volle ken, soos God my ten volle ken. En nou, geloof, hoop en liefde bly. Hier drie, en die grootste hiervan is die liefde. Tot sover ons skriflesing. Een mens leef werklik net van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Vers 7 van hierdie gelese gedeelte sê, die liefde bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. En dan gaan het oor na vers 8 toe, die liefde vergaan nooit nie. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, te midde van die skommelende emosie wat ons vanochtend beleef en ervaar in die afgelope paar dae, te midde van die ontwijkende antwoorde wat ons op ons vraag soek, te midde van die woorde wat ons soek om mekaar mee te troos, te midde van die vraagtekens oor ou geuite woorde wat ons dikwels gebruik, is hier een baie vreemde tekst om te lees, by een geleentheid waar ons afscheid neem van iemand wat die dood van die aarde weggeneem is. Meer nog, hier tekstgedeelte het ek seker baie keer al gehoor op 'n huweliksbevestiging. Want het gaan oor die liefde. En 'n huweliksbevestiging gaan oor mense wat saamkom en 'n nuwe begin maak, waar daar blydskap en vreugde is. Maar vandag het ons gekom by die einde van 'n lewe, by hartseer en by pyn. Dit het my laat dink aan 'n baie ou liedjie met die Franse titel Ne me quitte pas. Die woorde beteken moenie weggaan nie. Die liedjie verwoord iets, as jy die woorde gaan lees in Engels, verwoord iets van die hartseer wat met afskeid neem gepaard gaan. Vooral wanneer jy afskeid neem van iemand vir wie jy ontsettend lief is. Daarom sê die liedjie ook vry vertaal in Engels, If you go away on a summer's day, you might as well take the sun away. Met ander woorde, as jy weggaan, is het net so goed as die son nou opskyn en daar sak 'n donkerte op my toe. Familie en vriende, die seer van vanochtend en die seer van afskeid neem wat ons ervaring beleef, is 'n werklikheid. Dis die seer van weggaan. Weggaan met die wete dat daar nie 'n terugkom is nie. Dis 'n anderste wete wat Andries en Rika dinsdagoggend gehad het, toe hulle saam met hulle kind wakker geword het. Hulle sou uit mekaar gaan, maar min het hulle geweet, dat van een van hulle nie terugkom sal wees nie. Moenie van my af weggaan nie, verwoord iets van 'n ontnugtering. Ons kon niks doen nie. Ons staan so half magteloos voor dit wat gebeur het. Ons het so gehoop, daar sou nie so 'n dag in ons lewe kom nie. Meer nog, kyk hoe sit ons vanoggend hier. Ons is vasgevang in 'n pandemie COVID-19 wat ons gedagte wêreld oorneem. Ons het nooit kon dink dat ons by hierdie dag met so 'n hartseer oomblik te doen is sou kon kry nie. Kon hierdie beker nie maar by ons verbygaan nie. Meer nog, die seer van vanoggend is ook die seer van 'n tipe magteloosheid. Ons kan niks meer doen nie. Daar is ook nie meer tyd om iets te doen nie. Annika het inderdaad weggegaan. En die son op hierdie wintersdag met haar saamgevat. En die liefdeslied het in 'n treurlied verander. Toch kan ons hierdie liefdeslied op 'n nuwe manier begin sing, sodat dit betekenis vir ons het vir ons lewe, die lewe waarmee ons, waarmee Andries en Rika, julle twee,
mee verder moet gaan. Maar hier die lied sal starig maar seker ontvou, weer in 'n liefdeslied. Week vir week, dag vir dag, maand vir maand, ja, dalk jaar vir jaar. Ons allemaal het by hierdie geleentheid vandag iets wat ons saamdra van Annika in ons harte. Maar ons is ook hier vandag omdat ons een ding gemeen het met Annika. Die liefde. Sy het dit uitgestraal. Sy het dit gesoek, sy het dit ontvang. Sy het dit gevind. Sy het dit gegee. Maar sy het dit ook agtergelaat. 1 Korintiërs 13 praat ook oor die liefde. En wanneer ons die woordjie liefde hoor, dan dink ons eerstens aan die liefde wat ons vir mekaar het. Die liefde wat man en vrou vir mekaar het, die liefde wat ouers vir hulle kind het. Die liefde wat Annika vir julle gehad het en julle vir Annika. Die liefde wat oupas en oumas vir hulle kleinkinders het. Ons dink aan die samebindende liefde wat daar is tussen familie en vriende, tussen maats. Maar daar is ook een ander manier waarop ons na hierdie tekst kan kyk en moet kyk om iets van een antwoord te kry vanoggend. Ons kan op een ander manier hierdie tekst verstaan. En dit is dat die woordjie liefde hier elke keer vervang kan word met die woord Jesus Christus. En dat die liefde elke keer verwys na Jesus Christus. Die Jesus wat as 'n babietjie in die krib in Bethlehem gelê het. Die Jesus wat aan die kruis op Golgotha gesterf het. En ons kan dit doen op grond van wat die woord self sê. In 1 Johannes 4 vers 8 staan daar, wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie. Hoekom nie? Want God is liefde. God is liefde. En gaan die tekst van 1 Johannes verder en sê, daar die liefde het God bewys, toe hy sy enigste seun na die wêreld toe gestuur het. 1 Korintiërs 13 gee 'n klomp aspekte van hoe liefde lyk en hoe die liefde moet wees. Maar uiteindelik wil 1 Korintiërs 13 sê, sonder liefde kan jy maar doen in die lewe net wat jy wil, jy gaan nêrens kom nie. Sonder liefde in jou lewe beteken jou lewe niks. En as ons dit dan nou vervang met die een wat liefde is, namelijk God, en so ook Jesus Christus en so ook die Heilige Gees, kan ons vir mekaar vanmôre sê in die woorde van die tekst, jy kan in tale spreek, maar sonder Christus is jy niks. Jy kan profeteer, maar sonder Christus Jesus beteken dit niks. Jy kan alles uitdeel wat jy het, maar sonder Christus is dit niks. Jy kan selfs jou liggaam vir ander prys gee, maar sonder Christus beteken dit niks. In kort, jy kan wees wie of wat jy is. Jy kan doen wat jy ook al wil doen. Jy kan wat ook al in die lewe bereik, maar sonder liefde. Sonder God wat liefde is in jou lewe, is jy minder as niks. Hoekom? Want toe hierdie liefde Jesus Christus mens geword het en onder ons kom woon het, was hy nie enigszins iets anders as vriendelik en geduldig met almal nie. Het hy nie sy eie belang gesoek nie, maar waar hy gegaan het, het hy die belang van ander gesoek. Het hy aan die kruis uitgehang terwille van jou en my belang, ook terwille van Annika se belang. Daarom het hierdie liefde Jesus Christus sy liggaam letterlik prysgegee vir ons, toe hy aan die kruis gesterf het. En nou is ons met God versoen. Nou hou God letterlik nie meer boek van die kwaad nie. Nee, met die liefde van Jesus Christus bedek hy al ons sondes en verdra hy ons wanneer ons soms so anders leef as wat God van ons vra, want hy is genadig. En nog meer, sê hierdie tekstgedeelte, hierdie liefde, hierdie Jesus Christus is ewig. Hy vergaan nooit nie. Liefde vergaan nooit nie. Alles wat ons doen en alles wat ons is, alles wat ons het, die vergaan in die lewe.
Want ons leven is maar tijdelijk, is maar kortstondig. Maar God en liefde, en God wat liefde is, is eeuwig. Daarom leef ons eeuwig, al sterf ons. Is dit maar net die manier waarop God ons neem, na waar ons eeuwig bij hom kan leef. Die dood is die deurgang naar die eeuwige leven. Ja, vrienden, familie, God sê hier ook een baie belangrike zaak. En weet jy hoe werk God? Dinsdag aand laat, toe ek in die bed klim, toe kry ek een WhatsApp van Andries en Rika se ouderling in die gemeente. Wat vir my sê, dominee, ek weet, jy het ook een moeilike dag gehad vandag. En ek het gewonder wat om vir jou te sê. Maar lees bykie hier die woorde van 1 Korintiërs 13. En dit was die woorde. Nou kyk ons nog in die dowwe spieël en sien 'n raaiselagtige beeld. Maar eendag sal ons alles sien, soos dit werklik is. Nou ken ek net gedeeltelik, maar eendag sal ek ten volle ken, soos God my ten volle ken. Ons verstaan nie waarom dinge in die lewe gebeur nie. Ons verstaan nie waarom ons hartseer moet wees nie. Ons verstaan nie waarom daar een vliegtuigongeluk moet wees nie. Ons verstaan nie waarom ons daar een dag vreugde en blijdskap is oor iemand wat met sy passie en met sy liefde haar eerste solovlug gevlieg het. En een paar dae daarna is ons in trane en in hartseer, omdat daar dieselfde een nie meer hier is. Verstaan u dit? Nee, ons verstaan dit nie. Maar die tekstgedeelte sê vir ons, as ons aan die liefde van God vasthou, as ons aan die liefde van die lewe vasthou, sal ons een dag verstaan. Een dag sal ons alles vergryp, sal alles volledig geken word. Daarom, familie en vriende, daarom roep die tekst ons op vir oggend, om by daardie deure van die kerk uit te stap vandag, en te gaan lewe. Dit is nie net wat Annika van ons sou wou vra nie, maar dit is wat die woord vra. Gaan lewe in liefde, maar gaan lewe in oorgawe met geloof. Geloof in God wat liefde is. Ons kan dit glo, ons kan dit doen, want God is nie alleen liefde nie, maar in Jesus Christus is hy ons weg, ons waarheid en ons lewe. En Romeine 8 sê niks in die lewe, selfs nie eers die dood kan ons skei van die liefde van God. Meer nog, ons kan gaan lewe met hoop. Hoop op 'n goeie lewe, hoop op 'n lewe waarin die liefde Jesus Christus altyd by ons sal wees. Hoop dat die liefde wat ons vir mekaar het, ook verder sal uitkring en vir ons bemoediging en troos sal bring. Hoop dat die liefde van God in Christus Jesus vir julle twee as ouers sal dra, sodat julle sinvol vorentoe kan gaan lewe. Want as ons nie meer kan hoop nie, nie meer op liefde kan hoop nie, nie meer op God kan hoop nie, dan is daar niks. Bo dit alles kan ons weet, dat alles wat hier op aarde gebeur, alles wat deel is van hierdie gebroke wêreld, daaroor het God beheer. Selfs oor die dood. Want Christus het uit die dood opgestaan en hy lewe en hy sê ek en jy sal in daardie opstanding deel. God is dus groter as die dood, hy is groter as die graf, omdat hy vir ons lief is en omdat hy dit vir ons moontlik gemaak het om ewig te lewe by hom. Daarom moet ons hierdie liefde Christus Jesus nastreef. Ons kan nie anders as om na Christus te gaan soek in ons lewe nie, en om deel te maak van ons volle lewe nie. Ons moet daarna streef om elke dag in sy teenwoordigheid te lewe, elke dag in sy liefde, want daarmee alleen kan ons sinvol gaan lewe. Ons moet poog om te lewe soos hy vra, in liefde teenoor mekaar, en ook in liefde teenoor hom. Met die een wete en versekering, God se liefde sal ons nooit in die steek laat nie.
Hier die liefde maakt dat ek en jy nou sinvol kan gaan leven, zonder om nutteloos te voel. Hier die liefde zal julle help, om ook die dood van Annika te verwerk, en vrede en berusting te vind. Zolang ons in oprechtheid ons levens leef, zal hier die liefde ons ook lei. Familie en vrienden, mag u hier die liefde Jezus Christus jullie vandaag ook dra en vertroos. Want zonder die liefde, zonder God en Jezus Christus en die Heilige Geest wat liefde is, is ons niks. Zonder hier die liefde betekent alles wat ons doen niks. Zonder Jezus is ons niks. Zonder hier die liefde kom alles tot niks. Maar in hier die liefde, in Jezus Christus, is ons nie net kinders van God nie, maar kan ons sinvol leven, ewig leven. Neem ek hier te pa, moet nie weggaan nie. Moet nie weggaan nie, want anders word het donker. En ons beleef vandag is dit, die seer van afscheid neem, en ons beleef dit, dat hier die woorde van een liefdeslied, een treurlied geword het. Maar ik wil je uitnooi, om die liedjie te gaan google, en die woorden in Engels verder te lees. Want het sê, "Then, if you go, I'll understand. Leave me just enough love to fill up my hand." Annika het 'n handvol liefde vir julle gelos. Genoeg liefde om julle levens mee te vul. En Andries en Rika, sy was nie die punt van julle hart nie. Sy is die punt van julle hart. Want jylle was lief vir haar en sy vir jylle. En aan die liefde is daar geen einde nie. Sy het nie die sonse strale saam met haar gevat nie. Het is eindelijk een lieflike wintersdag met die son wat skyn. Sy het haar handvol sonstrale in jylle leven achtergelaat. En is net die liefde wat die antwoorde sal bring. Ons is lief vir julle. Van Kobus dan Rita, ons is lief vir julle. En allemaal wat lief is. Want is al hoe ons hier deur gaan kom. Is met die herinneringe van haar liefde. Maar dan ook Godse liefde. Wat ons sal lei. Daarom sê ons tekstvers baie meer. Dat die Godse liefde in en deur Jezus Christus bedek alles. Glo alles, hoop alles, verdra alles. Godse liefde sal nie net julle hande volmaak nie, maar julle ganse lewe. Godse liefde sal julle vashou, sal maak dat julle elke oggend uit die bed opstaan en kan aangaan, omdat Godse liefde daar is. Laat ons allemaal weer vandag besef dat liefde en God wat liefde is, al is wat ons eintlik in die lewe nodig het. Wie dit glo, wie daarop sy hoop plaas, vind troos en berusting. Want God is liefde. Al wat ons gaan troos in hierdie situasie, is ons liefde vir mekaar, Godse liefde vir ons, en ons liefde vir God. Want die liefde oorwin alles, ook die dood, en daarom bedek dit alles, glo dit alles, hoop dit alles, verdra dit alles. Kom ons gaan leef in liefde. Amen. Kom ons bid saam terwyl ons so sit.
Heere, ons dankie vir u woord. Ons dankie dat u woord tussen al ons soeke na antwoorde vir ons eintlik net een woord as antwoord kom gee het. Die liefde. Eerstens u liefde vir ons, maar ook ons liefde vir u en die liefde wat u aan ons bewys. Maar Here, ons, as ons bid vandag, dan sukkel ons eindelijk met woorde. Ons het dit nodig om u liefde werkelijk te voel. Want daar is in ons harte en in ons levens so baie dinge. Daar is COVID-19, daar is paniek, daar is hartseer, armoede, nood, moord, geweld. En die lysie raak net langer. En dan is daar vandagse hartseer en verlange. Vandagse onzekerheid en vrese. Ons worstel, Here. Ons worstel om ons geloof te versoen met ons ervarings en ons gesonde verstand. Ons moet het erkennen en ons moet het bely. Daarom, Here, wil ons vandag maar net vraag. Maak asseblief in die besonder Andries en Rika, maar ons almal se hande, ja, ons hele lewe vol met u liefde. U wat liefde is, wat die graf en die dood oorwin het, Here, kom bedek ons hartseer, versterk ons geloof, bring vir ons hoop en help ons om die pad wat ons moet loop met verdraagsaamheid in liefde te loop. Ons weet niks kan ons skei van u liefde nie. Mag die liefde wat u daarom vir Annika bewys het en wat sy in haar lewe uitgestraal het, ook nou vir ons die oorwinning bring oor ons hartseer. Ons bid, o Here Jesus Christus, u wat liefde is, dat u self oor ons die wag sal hou. Ja, ons bid in die woorde van die mensgemaakte liedjie, nim ek hier te pa, Here, moenie van ons af weggaan nie. Bly by ons Heer, terwyl die skemer daal. Laat steeds u lig ons lewenspad bestraal. Want daar is geen ander hulp of troos vir ons. Tyd laat niks hier op aarde onveranderd bly. O Heere, u wat nooit verander, bly ons nabij. Vul ons met die liefde sodat ons kan voortgaan en wanneer die pijn en die lyding soms by ons verstand gaan, ons steeds sal weet dat die onwrikbaar ons hand vashou. Vader, skenk nou u bystand aan Andries en Rika en hulle familie. Here, skenk u bystand aan Hoërskool Montana, Annika se maats en vriende, personeel. Skenk u bystand aan elkeen by die vliegskool. Skenk u bystand aan almal wat u weet ook op hierdie dag hartseer is. Want Here, u weet hoe om met swakke mense te verkeer. Laat u Gees ons lei. Mag Jesus Christus wat liefde is, aan ons die oorwinning gee, oor ons hartseer. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus, ons verlosser. Amen. Marieke, nou is dit jou beurt. Voor ek begin, wil ek net vraag, is daar enig iemand wat iets wil sê of iets wil deel? Enig iemand? Okay. Right. Ek gaan ietsie lees wat ek geskryf het vir Annika.
Okay. In die donkerste tijd, wanneer mijn asem weggeslaan is, en alles waarin ik vertrouw mij herinner aan jou, kijk ik op naar die Here, en ik weet dat in die donkerste plekken het is waar die sterren die helderste skyn. Here, u kijkt tot diep in mij, u ken mij goed, baie goed. U weet alles wat ik doe, net u weet het. U is ver, maar u weet wat ik denk. U weet hoe ver ik loop en hoe lang ik slaap. U weet wat ik doe, oral waar ik ga. Here, ek het nog niet begin om iets te sê nie, dan weet u klaar alles wat ik wil zeggen. U is achter mij, u is voor mij, u hand beskerm mij. Ik verstaan nie hoe u alles weet nie, dit is vir my baie moeilik. Ik kan het niet verstaan nie. As ek opklim naar die hemel, dan zal u daar wees. As ek in die dodenryk my slaapmat oopgooi en gaan lê, dan zal u daar ook wees. As ek sê die donker moet my toemaak, die lig rondom my moet donker word, dan is het niet donker vir u nie. Vir u is die nacht so lig soos die dag, donker is vir u soos lig. U het my gemaak, een mens wat kan voel en dink. U het my hele lichaam gemaak voordat ek gebore is. U het my bene en senuwees in mekaar geweef in die lichaam van my moeder. U het my gesien voordat ek gebore is. Ek was nog nie eers een dag oud nie, toe het u klaar in die boek geskryf hoe lang ek sal lewe. O God, die dinge waarin ek dink is vir my baie moeilik. Ek kan het nie verstaan nie. En ek dink aan so baie dinge. Here, ek sit hier in die donker en ek kyk na die sterre wat dans en ek verlang en ek wens sy was hier. Volgende brief wat ik ga lezen is van Andries af voor Annika. Annika, mijn liefste kind, ik zit hier met tranen wat onkeerbaar rol. Als ik via die woorden schrijf, ik wil niet via jou zeggen dat jij mij zo so trots gemaakt hebt met jouw leven, jouw persoonlijkheid, jouw zachte oortijd, jouw fermheid. Jou toewijding, jy het so baie goed met soveel passie en drijf en levenslis aangepak en joune gemaak. Ons hemelse Vader het jou vir amper 17 jaar vir ons geleen en ek is baie, baie dankbaar daarvoor. Maar daar is groter dinge vir jou by hom beplan. Weet net dat ek jou nooit, ooit sal vergeet nie. Jou lachies, jou tergees, jou mooi rooie hare, jou sproetjies, jou menswees. Ek wens net, ek kon jou nog een keer vasthou, my kind. Een keer druk, een keer vertel hoe oneindig lief ek jou het. Ek vertrou dat jy gelukkig is op die oomblik, en ek kan getuig van jou gelukkige lewe op aarde. Ek groet jou nie, want jy gaan nog steeds elke dag deel wees van my lewe, en in my hart wees. Ek is lief vir jou. Ons praat weer later, my kind. Jou pa. Oeps, amper vergeet ek. Lekker vir jou. Die volgende brief wat ek gaan lees, is van Rika af, van Annika. My liefste Floy. Mama het so baie name vir jou gehad. Ankie, Floy, Bosotter, Kittiketikop. Jy was nie net my meisiekind nie, jy was my beste vriendin. Ek kon op jou skouer huil, jy was vir my 'n klankbord, as dinge by die skool te rof was. Jy kon luister, en het altyd die regte ding gesê om my te laat beter voel. Dankie dat jy ook altyd vir my vertel wat in jou lewe aangaan. Ek het altyd so besonders gevoel omdat jy met my dinge deel. Dankie dat jy nooit te kwaad geword het as ek baie keer soos 'n mal mens langs die hokkie of sagte balveld vir jou geskree het nie. My lief kind, mama is so ongelooflik trots op wat jy bereik het in jou lewe. Jy het voluit geleef
En daar was partij daar nie genoeg ure in die dag om alles te doen wat jy wou nie. Jy was, nee, jy is, absoluut awesome. Jy gaan oneindig gemis word. Ek verlang al klaar so verskriklik na jou. My rooi kop, sproet gesiggie, met soveel deernis, omgee, meer menslikheid en liefde. Mama se hartse punt. Jy sal altyd deel wees van my lewe. Vlieg hoog saam met die engele, tot mama jou weer sien. Al my liefde, vir altyd, mama. Okay. Gaan weer eens vra as daar enige iemand wat iets is, wat iets wou gedeel het. Dan gaan ek hiermee na die bedankings doen. Right. Gaan namens Andries en Rika die bedankings doen. Ek wil sommer klaar sê, daar is geen spesifieke orde nie. Hulle het alles wat julle gedoen het, so waardeer. En die lys is saamgestel soos wat ons maar aan die goed gedink het. So, ek sê by voorbaat, jammer as ons enige iemand gemis het. So ek wil begin deur om dankie te sê vir Rika se ouer. Oom Kobus en Tannie Rita, wat elke dag daar is om die familie by te staan, vir alles wat julle doen, al die emosionele ondersteuning. Dankie vir Pierre, Marie en JP, vir al die reëlings. Julle het so baie gedoen, vir al die bystand. Julle is wonderlik, baie dankie. Dan vir Tommy en Verushka, dat julle daar was om te help met enigiets wat mis gedoen geword het. Speciale dankie vir Verushka, al jou drukkies, jy was net heel tyd daar gewees om drukkies uit te deel en ons allemaal waardeer dit. Dankie aan André en Anita, dat jylle jylle huis beskikbaar gemaakt is, dat ons daar kan by mekaar kom na die diens. Dankie vir allemaal wat verversings gereel het. Baie dankie aan Dominie Frikkie vir die mooie diens en die bystand ook en geestelik en emotionele bystand. Baie dankie aan allemaal wat die kerk voorbereid het, wat het moontlik gemaakt het vir ons om by mekaar te wees. Speciale dankie aan die mense wat Annika uit die vliegtuig uitgetel het. Ons is oprecht dankbaar daarvoor. Dankie vir Santi Snyman se begrafnisdienste wat hierdie proces wat baie moeilik is, een bietjie makkeliker gemaakt het. Dankie aan al die draers. Dankie vir allemaal van die vliegskool, as ook Hoërskool Montana en Laerskool Wonderboom. Een speciale dank aan die hokkiespan wat vir ons kom sing het, vir al die boodskapies en al die liefde wat julle vir Annika gewys het. Baie dankie aan Paratus Primary se ondersteuning en liefde. Een speciale dank aan Nadine Abbott vir die mooie lied wat sy gesing het en die slideshow wat sy gemaak het. Dankie aan Donnie, Annika se neefie, vir die prachtige slideshows van vandag, wat hy gemaakt het en al die moeite wat hy daarin gesit het. Dankie aan die bosvarkjagters vir die besondere kruis wat hulle gemaakt het. Dankie aan Sumerie Koen vir die dierbare gedig wat sy geskryf het wat op die boekmerkie is. Dankie aan allemaal wat ver gery het om hier te kon wees. En dan wil ek net sê dankie vir Fame Productions, dat julle dit moontlik gemaakt het vir ons allemaal om online te kan wees vandag. En dan vir die mense wat online is. Ons sou julle baie eerder hier wou gehad het in die vlees, maar weens hierdie COVID-19 regulasies was dit ongelukkig nie moontlik nie. Ons is opreg dankbaar dat julle nog steeds vandag saam met ons deel te bly kon bywoon. En ons harte gaan uit na allemaal toe in hierdie tyd. Dan wil ek sê dankie vir elke drukkie, elke briefie, die kos, enige bydraes wat allemaal gebring het in hierdie tyd. Dit beteken onbeskryflik baie vir allemaal van die familie. Okay, en dan reëlings vir na die tyd. Ons gaan allemaal saam na André en Anita se plaas toe gaan vir verversings. En as julle nie seker is waar dit is nie, dan kan julle net die kar volg. Wat voor jou is. Ok. Alright, en dan gaan ek vir Dominie weer vra, dat die draers ook uitgaan, en toch gaan nog een liedjie speel, met die slideshow.
En dan kan die draaiers ook regmaak, terwijl ons die slideshow kyk, en kan alles lang regmaak. Oké, okay, dankie allemaal en dankie dat jullie hier is. As verwarring my hart geselskap hou, en verlies my hart gevangen hou, kies ek om nie. Marieke, baie dankie vir al jou insette, dankie vir alles wat jy gedoen het, al jou reëlings, jou sympathie, jou admin, alles wat jy gereël het. Jy en JP, wat ek verstaan, die produksie geborg het, dat die mense online ook kan kyk, baie dankie daarvoor. Then also I'd like to thank Andre's employers and colleagues that year. Thank you for your support. Okay. Goed, die draers van die kus in die kerk in, wil ek daarom ook net lees, was Andre's en dan die ooms Rudolf en Tommy Nieuwenhuizen, Pier Wester, Kobus Nieuwenhuizen, opa, en Rikus Nieuwenhuizen, die neef. Ek wil dan nou vra dat diegene wat as draer sal optree na buiten, maar net hier na vore sal kom en dan gaan ek saam met julle uitbeweeg direct nadat ek die name gelees het en dan die video wat gaan beginne speel. As draers dan nou sal optree, Andries de Beer, die neefs JP Bester, André Langenhoven, Jacques Langenhoven en Dani de Beer en ook oom Sampie de Beer. Ek vra dat wanneer ons daar buiten lykspaar is, dat hy ook maar die sociale afstand sal handhaaf asseblief. Daar sal een kort verrigting ook daar wees en dan kan hy daarna vertrek. As verwarring my hart geselskap hou, en verlies my hart gevangen hou, kies ek om nie te vrees, ek rond onder my vers, ek weet die son beheer, verwoesting na my elke trek, kies ek om nie te vrees, ek rond onder my vers, ek weet die son beheer,